Nou het jy Netflix, so skielik is daar, o, daar's trailers. Is dit? Opset. Ek kom so daai eerste dag, ek soos, o, maar waar is die gazebo? Waar is die gazebo in die plastic stoel? Want gewoonlik hulle het so opslaan tentjie waar jy jy sit change maar heel dag daar. Ja, en daar's so 'n plastic stoel daar onder die boom en jy hang uit daar so. En ek wil net weer preface, like, I'm not bashing anything. Ons doen dit nou nog. Die Afrikaanse industrie is die rede hoekom die produksie so goed lyk, is omdat hulle ook die geld mors aan trailers en daai goed. Which is nice to have, maar ek kan nog steeds onder die boom sit. Anyway, daar's trailers op set, daar's like bietjie assistants tipe van situasie, daar's Bietjie van 'n runnertjie hier en daar. Ja, daar's iemand wat kom vra, soekie koffie en al. Soos, o, daar's 'n barista. Jy Is weet, dit? daar's nie net 'n riekoffietjie en 'n Hey! ou pak suiker nie. En kyk jy so, al die lepels is klaar en niemand het nog gewas nie. Daar's nuwe Nou vat jy lepels maar daar een en so. jy gooi maar water van jou bonbottel af. Nee, hulle het vars lepels. In fact, daar is die barista gooi vir jou suiker in ook. So daar was sulke klein luxuries gewees. En ook net goed soos die tipe locations wat hulle kan gebruik. Ons het by UCT geshoot en dan Ja, dit boek was hulle mooi, né? boek hulle hele koshuis daar om te shoot. As daar in die skrip staan in die driveway is daar 'n Ferrari en 'n Porsche, dan kom jy op stel en dan is daar 'n Ferrari en 'n Porsche. Jy weet, ek onthou toe ek die skrip lees, dan sien jy 'n mansion in Camps Bay, tieners wat besig is om te party, in die driveway is daar 'n Jag en 'n dit. Toe dink ek soos, okay, dis nou nice geskryf, maar it's never gonna happen. Camps Bay. Ons Dis gaan R80 000 om 'n huis te huur vir die dag. Kom op stel, hulle het 'n mansion in Camps Bay wat dalk R100 000 'n dag is met drie superkarre wat staan in die Jeez. ding en ook die ander ding is ook extras, like background actors. Daar's actually 200 background actors in die scene. Nie waar soos baie keer moet jy het so 20 wat jy kan bekostig. En jy trek hulle En anders dan, aan. As jy hierdie angle shoot, dan staan hulle daar. En as jy daai kant toe, dan change almal costumes, dan staan hulle net daai kant. Jy weet, hierdie is almal Daar is net was daar geld, so ja. en hulle het plek. En dis waar jy sien, o, okay, hier is 'n bietjie budget hierso. Hier is Dis nie geld, dis ja. nie, ja, dis not the nie same. speletjies nie. Ja. Ja, nee, maar dis nice. Het jy jou eie trailer gekry? Die Het jy jou eie trailer gekry? Nooit regtig my eie nie. Ons het Ja, maar maar het bietjie geshare gedeel. ook. Dit was nie so jy gewoonlik die lead cast sal hulle eie trailer hê, maar dan die res is so twee Maar of jy drie was saam. basically in die lead cast, ek bedoel. Ja, maar so jou 1, 2 en 3. Hulle is lead cast, ons is supporting leads. Ah, ek sien. Ja, jy is amper daar, maar nog nie heeltemal. Maar weet jy, is baie belangrik die goed wat jy nou praat en dit sê vir mense. En weer eens wil I just want to reiterate, we not bashing. Ons het albei maar opgekom deur die Suid-Afrikaanse industrie. Ons verstaan hoekom daar nie 'n barista is nie. Ons verstaan hoekom hy goed ja is nie, want kyk, die geld moet gebruik word om die mense eerder te betaal. Yes, ja. Maar wat ons nou hiervan praat is, ons is nou nie elke dag wat jy in 'n international production is nie. Dis nie elke dag wat dit gebeur nie. Ja, is 'n En jy bederfie. wonder ook maar hoe gaan dit op 'n Tom Cruise set? En nou het jy dit Want gesien so bietjie, jy weet. Hier is nog steeds minuscuul teenoor daai. Oh, I can imagine. Jy weet, kom ons kyk, 'n budget vir 'n cinema local Afrikaans show is dalk 6, 7 miljoen of ietsie. 'n Netflix ding is dalk 30, 40 miljoen. Daar praat jy van honderde miljoene rande wat hulle actually Ek het mee speel. Jy het al gehoor hierdie stories. Ek het al stories gehoor waar mense skiet met international actors soos die, nee, ek sê nou nie is Tom Cruise nie, maar die Tom Cruises levels hier in Suid-Afrika, want baie van die goed word hier geskiet. Waar vriende van my sê as hulle deel aan hulle net handlers of hulle doen iets op die stel wat die ouens goed vir jou sê soos, joh, daai ouens volgens die kontrak met die ou bus gery word in sy Land Rover van sy trailer af tot op die set. Dis 20 meter. Ja, en dan moet in Dan die moet hulle hom trailer oplaai vir 20 meter ry. Is nie omdat hy nie wil loop nie, is omdat die kontrak sê hy moet gery Dit word. moet so gebeur, En as ja. iets met hom gebeur tussen haar en hier, dan is dit En dan wil die liability. versekering nie uitbetaal en al daai goeders. Ja. Dis baie Nee, daar's klomp redes en goeder vir die goeders dis uiteindelik. Is hulle interesting. En